Verlede week het ons julle ons epiese wedren rondom en bo-oor Valsbaai gewys. Vir die van julle wat dit gemis het, dit was een van die taaiste wedrenne in mensejeugenis. Hannes was in 'n Suzuki Swift en ek, Waldo, in 'n 5 meter boot. Albei het net so oorkant 100 perdekrag, maar wat die boot 'n reguit lyn sou kon trek van Simonstad af tot by Hangklip, moes Hannes omry, deur Muizenberg en uit op die Strandfonteinpad. Op die ou end het die kar maklik gewen en die ergste was Hannes was baie droër en warmer as ons aan die einde. Maar hoe het ons dit reg gekry? Wel, soos met meeste sulke dinge, het dit als begin as 'n idee. Een van die ouens wat vir ons die sleutel tot groot sukses hou, is Enzo Keen. Ja, einste Enzo van Tydren Farm. Sien, die man het eisters in baie vure en hy is nooit skaam om te help nie, veral nie as dit by wat wiel kom nie. En ons kan nie vir hom en sy vennote by Base 4 Helikopters genoeg dankie sê nie. Die manne het vir ons 'n Bell Jet Ranger geleen, kompleet met iemand om te vlieg. En vir die van julle wat nie weet nie, helikopters is duur speelgoed. So die vriendelike gebaar van Base 4 Helikopters af, verdien 'n bietjie ligtyd en ruil. Hulle bestaan nou al van 2000 af en vlieg 'n verskeidenheid helikopters ook van hulle perseel by die Waterfront of Kaapstad Internasionale Lughawe af. En hulle pryse is heel billik, so as jy weer in die Kaap rondhang, gaan maak gerus 'n draai by hulle. Om die waarheid te sê, as hulle lees, jy dink dit en ons vlieg dit, want geen projek is vir hulle te klein of te groot nie. Hierdie is 'n kans om moederstad en omgewing in die lug uit te aanskou. Die man is Danny de Lang. Ja, sonder 'n e aan die einde. Weird, maar nou ja. Sy werk was om in Base 4 se bel te klim en soos 'n aap uit te hang met 'n baie duur kamera in sy hande. En dit terwyl die man, vlieënier Enzo Keen self, die hele resies van oor die water van Valsbaai volg. Dit het miskien 'n sterk maag geverg om op die boot te wees, maar dit was nie eens kinderspeletjies in die helikopter self nie. Want Martin is 'n bootman en Martin se swaar is Ernie, Ernie Maxon van Maxon Marine. En Ernie het bote, sommer baie van hulle, wat toe nou die Avanti waarmee ons die resies aangepak het, insluit. Ernie het self die boot ontwerp en dis sy baba. So toe eerder as om vir Waldo alleen met sy speelding los te laat, het Ernie saam met ons op die boot geklim. Toe ons die eerste keer vir Martin gekontak het om te vra vir 'n boot, was sy antwoord: watter kleur soek julle? Hierdie is nog een van daai ouens, soos Enzo en Ernie, vir wie die woord onmoontlik eintlik net 'n uitdaging is. Nou goed, hy het darm 'n paar bote om van te kies, maar jessie, om darm net so goedsmoeds te sê, ja dis reg, bring Waldo en gee ons vir 'n boot om te ry, man, dis bloody nice van die ou. En dan kom hy self nog saam ook, want ons Waldo se Suid-Afrikaanse skipperslisensie het jare terug al verval, en een wat in die Karibiese See opgedoen het, tel nie vir veel om die Kaap van storms nie. Dankie tog Martin en Ernie het kop gehou. En met 'n naam so Swift het Hannes gereken, dis perfek vir wat ons wil doen. Never mind daai 100% perdekrag onder sy engine kap. Suzuki Auto SA het ons van die motor voorsien en vir ons vliegtuigkaartjies en verblyf betaal. So sonder hulle sou ons ook hierdie nie kon doen nie. En is seker net goeie maniere om dankie te sê. Kar, boot, helikopter en kameras, alles was in plek behalwe vir 'n paar stukkies detail. Latwielse wedren oor Valsbaai was een van daai epiese filmsessies. Die tipe ding waar die Soutie, Genevieve, Danny, Hannes, Andrei en ek self, en Regard, wat hierdie agter die skerms kykie agter die skerms afgeneem en gesny het, nog jare sal praat. Ons kan maar net hoop dat julle dit ook geniet het. En ons kan nie wag dat een van ons weer 'n lawwe idee kry, want dan maak ons weer so 'n filmpie soos die. Hooplik van nog 'n epiese wedren of reis of iets iewers.